Daar word hier die bekende verhaal vertel van die Times Courant in Londen, wat op een keer vir een klomp denkers gevra het om so bykie te gaan nadink oor die vraag, wat is fout met die wereld? En hier die denkers wat hulle nou genader het met die vraag, het die geleentheid om so bykie te gaan dink het en te gaan redeneer het. En een van die eerste personen wat gereageer het op hier die vraag was een bekende skrywer, een filosoof en ook een leke theoloog van die tijd. Zijn naam is G.K. Chesterton. En daar word vertel dat hij die volgende brief voor die Courant geskryf het. Hy het gesê, geagte redakteur, dit is voor mij een voorreg om hier die brief aan julle te skryf. Ek het lang en hard gaan nadink oor die vraag wat jij gestel het oor wat fout is met die wereld. En ek kan onomwonde verklaar en ek kan jou lezers en ook julle as redaksie geruststel dat ek die antwoord op hier die vraag gevind het. Dit is ek wat fout is met hier die wereld. En ek wonder, na aanleiding van hierdie baie bekende verhaal, wat het G.K. Chesterton bedoel met die reaksie wat hij voor die Times Courant geskryf het oor wat fout is met die wereld en dat hij gesê het, dit is hij wat die fout is met die wereld. Wat het hij bedoel met hierdie reaksie? Ek dink ons as mense is lief daarvoor om sondebokke te gaan soek. Ons is lief daarvoor om allerhande redes te gaan soek oor hoekom dinge dalk nie uitgewerk het soos ons gehoop het dit sal uitwerk nie, of hoekom dinge skeef geloop het in my lewe, of hoekom dit ten minste lyk in die wêreld rondom my asof dinge nie is soos wat ek graag wil hê dit moet wees nie. En dan is ons geneig om sondebokke te gaan identifiseer. Dis hulle skuld. Dit is haar skuld. Dit is sy skuld. Die fout lê by hom, by haar of by hulle. En hier die homs, haars en hulle kan op baie verskillende maniere gedefinieer word. Ons kan sê, dis die politici se skuld, of ons kan sê, dis daai groepering se skuld. En dikwels is ons geneig om die mense tot sondebok te verklaar wat anders dink as ons, anders lyk as ons, anders glo as ons, en dalk selfs ook anders doen as wat ek en jy geneig is om te doen. Ons is baie lief daarvoor om mense tot sondebokke te gaan verklaar. Maar weinig min sien ons dat mense sal sê, maar weet jy, die fout lê dalk by my en by die manier hoe ek na die wêreld rondom my kyk. Dalk is dit die lense, die bril wat ek op hierdie oomblik dra, waar die fout eintlik lê. En dalk lê die fout nie by die plek waar ek dink hy lê nie. En ek dink dit is wat Jesus dalk bedoel het toe hy in Matteus 7 vers 5 gesê het, haal eerst die balk uit jou eie oog uit voor jy die splinter in iemand anders se oog gaan soek. Is het nie onregverdig dat ons so geneig is om die klein spikkeltjie splinters in ander se oog te wil gaan raak sien, terwyl ons eintlik met hierdie groot knoets van 'n balk in ons eie oog meer rondloop nie? Ja, ek en jy het al ergens in ons lewe iemand te nagekom. Ons het al iemand seer gemaak in die verlede. Niemand van ons se bladsy is skoon nie. En dalk nooi Jesus ons uit na 'n ander type reis toe om fout te gaan soek. Dalk nie rondom ons nie, maar dalk binne in ons, dalk in ons eie oog. So mag ek en jy in hierdie proses stadiger wees om te oordeel die splinters wat daar in ander se oë is en eerder dalk vinniger wees om na ander te luister. Hemelvader, dankie dat U vir ons die lewe gee en dit in oorvloed. Dankie dat ons kan weet dat U ook in ons harte leef deur U Gees. En Vader, dankie dat dit vir ons kan hoop gee dat ons nooit alleen is nie, al voel het vir ons soms of ons wel is. Vader, wil U vir ons stadiger maak om te oordeel, om splinters in ander oë te raak te sien, en help ons Vader om tot inkeer te kom en die eie balke in ons eie oë raak te sien nie. Want Vader, dalk dan sal ons stadiger wees om te oordeel en vinniger wees om te luister. Gaan ook met ons in hierdie dag en in hierdie week wat voorlê, dat ons elke oomblik bewus sal wees van U teenwoordigheid. Ons vra dit alles in U naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het. Ons sien mekaar gou weer.